Goeiemôre, Impala Park gemeente. Ek wil julle graag vanoggend voorstel aan ons oggend Bybelstudie groep. Vanoggend is nou ons eerste vergadering van hierdie jaar, ons eerste oggend Bybelstudie vir die jaar. En ons is baie opgewonde ook om hierdie jaar op 'n goeie noot te begin. Verlede jaar was maar baie moeilik vir ons en die jaar voor dit. Baie van ons oggend Bybelstudies het ons gedoen maar via YouTube video's wat ons opgeneem het, maar hierdie jaar gaan ons volstoom voort. Ons het nie nou ons maskers op nie, net hierdie kort videoetjie, maar ons het al die protokolle is in plek, ons toets en alles gaan aan. Ons wil graag julle by die huis uitnooi om deel te word van hierdie groep elke 9:00 die oggend, elke woensdag oggend. Die tye wat ons gaan by mekaar kom is op die kalender. Julle is almal baie welkom. Hulle lyk maar na 'n klomp mense wat kan kwaai wees, maar hulle is nie. Ons is 'n hegte groep. Ons kom al baie lank saam. Julle is asseblief daar by huis as jy 9:00 die oggend tot so 11:00 die oggend beskikbaar is. Jy wil graag deel word van 'n omgee groep in Impala Park gemeente. Kom gerus na ons groep toe. Ons het verskriklik, ons gesels baie lekker oor die Bybel. Ons praat lekker oor baie goed en ons gee regtig ook om vir mekaar en wat in ons lewens aangaan. Julle is baie welkom om ook by ons aan te sluit. As daar dalk Brunel wat daar in die hoek staan, sy is ons hoofmeisie en sy sorg dat ons elke nou en dan so lekker koppie koffie iewers gaan drink by 'n lekker plekkie en 'n sny koek of 'n lekker ete gaan eet iewers soos ons sosialiseer ook wanneer ons die geleentheid kan kry. Ja, en ons is maar net 'n lekker groep wat elke oggend, elke woensdagoggend 9:00 by mekaar kom hier by die Impala Park gemeente om die Here te dien, deur sy woord te bestudeer en met gebed. Julle is welkom om ook by ons aan te sluit. Baie dankie.